Ek hoop jy het 'n koppie koffie, want ek is by die rots. Dit is Saterdag, my naam is Frik Weydeman en jy is ingeskakel by Koffietyd saam met my. En op hierdie dag is ek so dankbaar vir sy woord. Elke keer wanneer ek die woord lees, dan sê ek, Vader, ek dankie vir die woord. Ek dankie vir die lewensinstruksies. Ek dankie vir die riglyne wat u ons gee om te kan wandel in die bepalinge van die woord, sodat u naam, u koninkryk hierdeur verheerlik word. Ek dankie vir die lig in my longe, dat ek u naam kan aanroep en uitroep. Die bewegings van my tong, man, om sy grootheid te kan besing. So ek weet nie van jou nie, maar ek is opgewonde oor sy woord. Ek is opgewonde oor die inspraak van sy roeg, die Heilige Gees wat my en jou lei in die spore van geregtigheid. So mense, baie welkom by Koffietyd op hierdie pragtige dag. En ek het hierdie opgewondenheid binne my. Weet jy hoekom? Want die God wat ek en jy aanbid, die Heilige van Israel, hy leef en hy leef tot in alle ewigheid en laat sy naam uitgeroep word oor die ganse aarde. Halleluja! Nou mense, ek wil by Koffietyd met jou praat oor 'n stelling wat ek nou al baie gemaak het en dit staan in die woord. Dis nie verkeerd nie, dit staan in die woord, maar ons maak hierdie stelling en ek sê weer, ek het hierdie stelling baie gemaak en toe ek gaan stil sit met 'n koppie koffie, toe besef ek eintlik wat ek sê. En eintlik is dit gevaarlik. Hoor gou hierdie stelling. En jy gaan ontken. Jy gaan weet as ek kom sê, gaan jy onmiddellik weet, maar jy het dit ook al gesê. Hier is die stelling. Is jy reg vir hom? Baie mense sê en ek het dit gesê, ek leef nie meer nie, maar ek het geweet jy ken dit. Hy leef in my. Yeshua leef in my. Sy gees woon in my. En nou maak ons hierdie stelling om te sê, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Yeshua leef in my. Nou kom ek by die vraag. Hoe lyk dit as iemand so 'n stelling maak? Hoe lyk dit in daai persoon se lewe? Hoe praat daai persoon? Wat is die optrede van daai persoon? Hoe funksioneer daai persoon? Hoe funksioneer daai persoon juis onder druk as ons dan sê, maar ek leef nie meer nie, maar Yeshua leef in my. En dis reg as ons dit sê, want dit moet so wees. Maar hoe lyk dit wanneer iemand dit sê? Hoe moet daai persoon lyk? Wat is die eienskappe en die kenmerke van so 'n persoon? Nou Spreuke 1 vers 7 kom duidelik na vore en hy sê, kennis begin met die dien van Elohim. Kennis oor wie? Oor Yeshua. Kennis oor ons verlosser en saligmaker. Kennis van die Messias. As ek sê hy woon in my en ek ken hom nie, dan is ek op 'n gevaarlike terrein. Soos ek sê, hy woon in my, ek leef nie meer nie, ek is dood vir die wêreld, ek is dood vir sonde, ek is dood vir die begeerlikhede van hierdie wêreld, hy leef in my, dan moet ek ten minste daarom die kennis hê. As ek sê dat hy leef in my. Nou sê die woord, hy sê kennis begin met die dien van Elohim, maar die dwaase verwerp dit. En baie keer dan quoteer ons hierdie skriffietjies wat mooi klink en dit klink ons is heilig en ons het ge-arrive en alles is reg, maar eeg, dis eintlik 'n gevaarlike stelling as jy nie die kennis het aangaande Yeshua nie, as jy nie weet wie hy is nie en wat hy kom doen het nie, wat is die primêre doel van die Heilige Gees in ons lewens nie. So die oomblik wanneer jy die kennis het aangaande Yeshua en jy ken hom in sy doen en late en wat hy ons kom leer terwyl hy op hierdie aarde was, onthou net, hy is Elohim in die vlees, dan moet ek en jy kennis neem wat is vir hom belangrik. So as jy dan sê, maar ek leef nie meer nie, hy leef in my, joh, ouens, dan moet ons regtig waar kennis neem van hoe het hy geleef en wat het hy ons kom leer. En die oomblik as jy die kennis het, dan ontvang jy ook, wie is hy? Ek bedoel, Daniel het hierdie begeerte gehad om hom te sien, en toe Daniel uiteindelik sien, toe val hy soos 'n bewustelose op die grond neer. Johannes, die geliefde apostel, het 3,5 jaar saam met hom geloop, en toe hy uiteindelik getransporteer was in die hemel, op die dag van Elohim, en toe hy hom werklik sien, toe val hy soos 'n bewustelose op die grond neer. En ons sê so maklik, so nonchalant, ek leef nie meer nie, maar hy leef in my. So wanneer jy die kennis het, dan gaan jy snap wie hy eintlik is. En dan gaan ek en jy hom vrees. En ek wil gou daaroor praat. Om hom te vrees beteken, hy lei ons terug na wie hy is. Met ander woorde, hy lei ons terug weer na hom toe. Om hom te vrees beteken, as ek sê, ek leef nie meer, dit beteken, ek moet klaar kry met my verkeerde weë. As ek hom ken, en ek het die kennis aangaande hom, en hy is inwonend in my lewe,
dan bly ek op die nou pad, met ander woorde op die bruidspad. En dis 'n tolorder, dis nie 'n walk in the park nie. Dis 'n pad wat jy moet loop en jy gaan teenkanting kry. Meester Yeshua sê self. Hy sê as jy my volg. Hy sê juis, volg my, nie 'n denominasie of 'n kerk of 'n instelling nie. Volg my. Hy sê en wanneer jy besluit om my te volg, moet jy weet, jy gaan teenkanting kry. Moet jy weet, mense gaan jou beledig. Moet jy weet, gaan jy nie, gaan jy verban word uit die sinagoges uit. Moet jy weet, gaan jy geëtiketeer word. Jy moet dit weet. Maar wanneer jy die kennis het oor my, sal jy my vrees, want ek is die heilige van Israel. So dan gaan jy ernstig wees oor sonde. Met ander woorde, as jy iets doen wat jy weet is verkeerd en is ongeregtig in Vader se oë, en jy maak die stelling, ek leef nie meer nie, maar hy leef in my, dan gaan jy ernstig wees oor hoe jy lewe. Met ander woorde, jy gaan ernstig wees oor sonde en ongeregtigheid. Want ek moet vandag vir jou sê by koffietyd, dat onreinheid en ongeregtigheid staan nie in sy teenwoordigheid nie. So wanneer ek en jy sê, ek leef nie meer nie, maar hy leef in my, oh, dan moet jy, jy moet twee keer dink voor jy dit sê. Jy moet regtig waar gaan huiswerk doen, wat is die eienskappe waarna hy kyk? En ek lees in die woord en ek dank hom weer vir sy woord. En ek lees in die woord in Psalm 119 vers 15. Hoor gij hierdie fenomenale gedeelte. Hy sê, u bevele bly my altyd by. Ek gee ag op die pad wat u my aanwys. Ja, nou, dis precies. As ek nie meer leef nie en ek sê hy leef in my, dan moet ek mos in sy bevele bly. Ek moet mos daar bly. En ek wil altyd daar bly, met ander woorde, ek wil nie links of regs afwyk nie, dieselfde woorde wat hy vir Josua gesê het, Josua, moenie links of regs afwyk van my wetboek nie, wandel daarin, wandel nou gesê daarin, en jy sal met goeie gevolg handel. So nou sê die woord, hy sê, u bevele bly my altyd by, nie net op 'n Saterdag, of op 'n Dinsdag, of op 'n Maandag nie, maar altyd bly u bevele by my. So as ek u bevele kan snap, en ek het kennis oor die bevele, en ek sê, u woon my, ek leef nie meer nie, dan moet ek my so wandel. Kan jy hoor wat ek sê? Dis reg om dit te sê, nie verkeerd nie, maar wanneer ons dit sê, wow, ouwens, dan moet ons dan seker maak, ons weet waar dit gaan. So as hy sê, u bevele bly by my altyd, dan moet jy dan ten minste sy bevele ken. Jy moet die kondisies ken van sy bevele. Hy sê, ek gee ag, met ander woorde, ek let op die pad wat u my aanwys. Ek kan nie my eie pad loop en my eie dinge doen en dink, okay, hy is tevrede daarmee nie. Nee, as ek verkeerde paai loop, dan moet hy my reprimand, ek moet terugkeer en dus ek om die gees, daar is om my te lei, hoor mooi, in die spore van geregtigheid. Halleluja! Hoor gou wat sê die psalmdigter verder, hy sê, ek hou vas aan u verordeninge. Soos jy sê, ek leef nie meer nie, ek is dood vir hierdie wêreld, ek leef nou vir hom, dan moet jy weet waar dit gaan. Hier is maar 'n druppel in die emmer. Ek gaan eendag vir jou 'n boodskap bring oor die totaliteit van wat dit beteken. Ek hou vas aan die verordeninge. Moet tog nie dat my lewe vir u 'n teleurstelling wees nie. Jo. So wanneer ek dan die boldness het om te sê, Abba, ek leef nie meer nie, maar u leef in my, en dit moet so wees, Johannes 15. En as hy in my woon en ek maak die stelling soos wat Paulus het gemaak het, mense, dan moet ek regtig waar gaan kyk, wat is die betekenis daarvan? Anders is ek besig om sy naam deur die modder te sleep. Anders is ek besig om sy naam skade te doen. En ek kan dit nie doen nie. Onthou net, ons gesindheid is reg en ons inspraak is reg. Maar die doen en die late van die inspraak en van my keuse kan dalk heeltemal verkeerd wees. So nou sê hy, ek hou vas in u verordening, ek gaan dit nie los nie. Ek gaan daarby bly, dis hoekom die woord so belangrik is om te lees. Moet tog nie dat my lewe vir u 'n teleurstelling wees nie. Jy kan die mooiste gebedslewe in jou binnekamer, maar jy kan die akligste mens wees in die publiek of in die openbaar of by jou vrou of by jou kinders. So jy moet gaan kyk wat is die essensie van die belangrikheid van sy verordeninge en dat ons hom nie sal teleurstel nie. Hoor gij hierdie laaste ene. Hy sê, hou valsheid van my af weg. Ja, dis mooi. Hou valsheid van my af weg. Want ek bedoel, as Yeshua in my woon en ek leef nie meer nie, wie woon in jou? Die weg, die waarheid en die lewe.
En hy is nie, hy het ons die gawe gegee van die ewige lewe. So as ek dan valsheid van my af weghou, dan outomaties dan kleef ek mos die waarheid aan. Ek het 'n liefde vir die waarheid en as ek liefde vir die waarheid het, het ek 'n liefde vir sy woord, want sy woord is die waarheid en sy woord lei my tot geregtigheid. En as ek in geregtigheid wandel, dan kom daar spontane liefde. Liefde vir wat? Liefde vir hom, liefde vir sy woord en dan liefde vir my naaste. En dis inderdaad die gebod. Is so. So as ek dan sê ek is dood vir die wêreld, ek is dood vir valsheid, ek is dood vir leuns, ek is dood vir hierdie goeders en die begeerlikhede van die vlees. Hy leef in my, ek leef nie meer nie. Dan moet jy kennis neem vandag by koffiedייט oor wat is die belangrikheid. So Vader, hou valsheid van my af weg. Wees my genadig en leer my u instruksies. Leer my u Torah. Leer my u wet. Johannes 14 vers 15. Meester Yeshua se in die woord. Hy sê manne, en hy kyk hulle so, hy sê manne, as julle my liefhet, bewaar my gebooie. As ons dan vandag sê by koffietyd, ek leef nie meer nie, maar hy leef in my, dan moet jy kennis neem. So nou vra ek in die begin van koffietyd vandag, hoe lyk dit as iemand sê, ek leef nie meer nie, maar Yeshua leef in my. Hoe lyk dit? Nou het ek vir jou gesê hoe dit lyk. Nou wil ek afleid om vir jou te sê, dis hoe dit lyk. Dis hoe ek en jy moet funksioneer. Dis hoe ek en jy moet praat. Dit is hoe ons optrede moet lyk. Wanneer ons sê, ek leef nie meer nie, maar hy leef in my, in sy volheid, in sy liefde, in sy genade. So dankie dat jy vandag saam met my 'n koppie koffie gedrink het, hier by die rots. Dankie dat jy saam gekuier het in die hartjie van Namakoland. Ek glo en vertrou dat hierdie kort boodskap het 'n inspraak kom lewer in jou lewe en ek deponeer vandag saad in jou gees, mens. En nou daardie saad sal opkom as 'n magtige oes in jou lewe, sodat jy eendag kan sê, maar ek leef nie meer nie, maar hy leef in my. En wanneer jy dit sê, dan kan jy dit sê met gesag, omdat jy weet waaroor dit gaan. Baie, baie dankie. Dit was lekker gewees om saam met jou te kuier by koffietyd. En mag die vrede van Skepper, lewende God met jou wees op hierdie dag en ook in hierdie week. Frik Weideman, Shalom.